Goeiedag, my naam is Louis Rousseau en ek is 'n portefeuljebestuurder by AdviceWorks Private Client Securities. Ek wil graag in die loop van die volgende 20 minute of wat met u gesels oor die COVID-19 pandemie en die invloed daarvan op die wêreldekonomie en beleggingsmarkte. Ek sal ook uitwys hoe AdviceWorks die huidige beleggingsklimaat en vooruitsigte vir die res van die jaar sien. Die Chinese Communiste Party het donderdag sy eeufees gevier met 'n massiewe parade op Beijing's Tiananmenplein. President Xi Jinping het die skare toegespreek van dieselfde balkon waarop Mao Zedong in 1949 die stigting van die Volksrepubliek aangekondig het. En hy het gewaarsku dat China nooit weer sal toelaat dat westerlinge hom boelie nie. Hy het onderneem dat China sal doen wat ook al nodig is om herunifikasie met Taiwan teweeg te bring en om anti-communistiese weerstand in Hong Kong onder die knie te kry. Xi het China se herlewing as 'n groot moontheid geprys, maar geen melding gemaak van episodes soos die groot hongersnood, die kulturele revolusie en die onderdrukking van studenteproteste in 1989 nie. Teen Vrydag nag is daar wêreldwyd bykans 184 miljoen COVID-19 infeksies aangemeld en net minder as 4 miljoen mense het nou reeds aan die virus beswyk. Amerika loop steeds die ergste deur met meer as 34,5 miljoen infeksies en 621.000 sterftes. Indië, Brasilië, Frankryk en Rusland maak steeds die res van die top 5 uit en Suid-Afrika beklee steeds die 19de posisie in terme van die meeste aangemelde gevalle. Die aantal nuwe COVID-infeksies wat hierdie week wêreldwyd aangemeld is, was 90.000, oftewel 3% hoër as verlede week. Brasilië en Indië het albei beduidende dalings in weeklikse nuwe infeksies beleef, maar daar was skerp toenames in ander groot nasies soos Indonesië, Rusland en Bangladesh. 'N groot bron van kommer is dat die hoogs aansteeklike Delta-variant in staat is om mense te besmet wat hetsy ingeënt is of reeds van tevore herstel het van COVID. Dit het gelei tot 'n herlewing van infeksies in lande wat op die oog af buitegevaar was, soos Brittanje, die VSA en Spanje. Die weeklikse wêreldwye dodetol was 1900, oftewel 6% laer as verlede week sin. Gegewe dat sterftes normaalweg plaasvind 2 tot 3 weke na infeksie en dat nuwe infeksies aan die styg is, is dit weinig rede tot vreugde. Brasilië en Indië was grootliks verantwoordelik vir die daling in sterftes, terwyl Rusland, Indonesië en Suid-Afrika almal skerp toenames gelei het. Teen Vrydag nag is daar wêreldwyd om en by 3.1 miljard dosisse enstof toegedien, waarvan bykans 1.3 miljard in China plaasgevind het, 335 miljoen in Indië en 328 miljoen in die VSA. 1.85 miljard mense, of 24% van die wêreldse bevolking, het teen Vrydag ten minste 1 dosis enstof ontvang, en min of meer 40 miljoen dosisse word tans daagliks toegedien. Gebaseer op aannames oor China, wat nie hierdie tipe statistieke verskaf nie, is om en by 1.6 miljard mense, of 22% van die wêreldse bevolking, nou ten volle ingeënt. 'N geraamde 600 miljoen van hulle is Chinese, 156 miljoen Amerikaners en 60 miljoen Indiërs. Sentrale bankiers hou voet by stuk dat inflasie nie 'n langtermyn probleem gaan word nie en die Amerikaanse ekonomie hou aan om meer en meer nuwe werksgeleenthede te skep. Europese vervaardigers is meer optimisties oor die toekoms as ooit, maar in China is vervaardiging besig om spoed te verloor. Daar is relatief wydverspreide ondersteuning vir Amerika se plan vir 'n wêreldwye minimum maatskappybelasting en die Noordweskus van Amerika en Kanada loop deur onder die ergste hittegolf in die geskiedenis.
Die Amerikaanse Federale Reserve Raad is heel moontlik reg oor stygende inflasie. Verbruikersprysinflasie, die blou lyn, en kerninflasie, die groen lyn, het albei beduidend gestyg in die onlangse verlede, maar in effek het albei eintlik net verlore grond ingehaal. Ons moet onthou dat inflasie skerp gedaal het met die uitbreek van die pandemie en dit het veroorsaak dat prysvlakke vasgevang is ver onder die vlakke waar hulle sou gewees het indien pryse net gewoon aangehou styg het teen 'n konstante tempo van 2% per jaar oor die afgelope 2 jaar. Soos ons op die vorige skyfie kon sien, is die versnelling van die Amerikaanse inflasiekoers grootliks 'n funksie van verlede jaar se insinking, wat die basis waarteen vandag se inflasie gemeet word, verlaag het. Daar is derhalwe goeie rede om te verwag dat die inflasiekoers matiger sal word nou dat verlede jaar se laagste punte meer as 12 maande agter ons is. Nietemin waarsku ekonome dat die massiewe hoeveelheid goedkoop krediet wat in die stelsel teenwoordig is, daartoe gaan lei dat die inflasiekoers sal stabiliseer, maar op 'n vlak om en by 'n halwe persentasiepunt hoër as voor die pandemie. 'n Skerp toename in brandstofpryse was een van die hoofdrywers van inflasie die afgelope paar kwartale, met die aanbod wat relatief stabiel gebly het, terwyl die aanvraag skerp gestyg het. Een element van aanvraag wat nog nie weer sy voor-pandemievlakke bereik het nie, is die vir lugvaartbrandstof. Die lugvaartbedryf is een van die wêreld se grootste verbruikers van petroleumprodukte, maar dit het erg deurgeloop onder die COVID-inperkings. In Europa is vlugte op min of meer 40% van hulle voor-pandemievlakke en in Amerika en China op om en by 75 tot 80%. Ons kan derhalwe sterk opwaartse druk op die olieprys verwag wanneer dinge weer terugkeer na normaal. Amerikaanse aandeelpryse, veral in die tegnologie en banksektore, het hierdie week skerp gestyg en Facebook en Microsoft het groot mylpale verbygesteek. Die sterk Amerikaanse werkskepingssyfers het daartoe gelei dat die opbrengskoerse op effekte gestyg het en die VSA dollar verstewig het, terwyl goud water getrap het. Bank of America het hierdie week gewaarsku dat die olieprys met nog 'n derde kan styg, dit ten spyte van die feit dat Volkswagen aangekondig het dat hy beplan om op te hou om voertuie met binnenbrand engines te vervaardig. Tesla sit met 'n rooi gesig in China oor hyperaktiewe autoloodse in sy voertuie. Wall Street en die Taiwanse aandelebeurs het sterk weke beleef, maar op Chinese aandelemarkte was die bui nie so opgewek as by die Eeufeesvierings nie. Die Nasdaq was die beste presterende belangrike indeks oor die afgelope maand en die A50 die swakste. Vir die jaar tot op hede is Taiwan se geweegde indeks nou eerste en die A50 laaste. Oor 1 jaar is die Russell 2000 die voorbok met Hong Kong se Hang Seng die agteros en oor 3 jaar die Nasdaq en FTSE onderskeidelik. Die sterker VSA dollar het hierdie week die meeste kommoditeitspryse onder druk met 'n paar belangrike uitsonderings. Olie het die week laer geëindig, maar die pryse van kobalt, steenkool en palladium het skerp gestyg. Onder die week se verloorders was nikkel, platinum en koper. Oor die afgelope maand het steenkool, lithium en kobalt die beste gevaar, terwyl platinum en koper die agterosse was. Vir die jaar tot op hede is lithium nog steeds gerieflik voor met goud diep in die rooi. Hierdie twee tabelle toon hoe dominant die tegnologie sektor op die wêreldse aandelemarkte geword het. 5 van die 10 waardevolste aandele ter wêreld behoort aan die sektor, terwyl Amazon en Alibaba, wat amptelik as verbruikersaandele geklassifiseer is, fundamenteel ook tegnologie gedrewe is.
Daar is ook diegene wat argumenteer dat Tesla eindelijk een technologiemaatschappij is. Cybertechnologie aandele beslaan een derde van die wereldwijde top 100ste marktkapitalisatie en 1/5 van die maatschappijen wat daarin vertegenwoordig is. In contrast is daar slechts 2 commoditeitsproducenten in die internationale top 100. Ons blijft positief oor buitenlandse aandele. Maatschappijverdienstes groei nog steeds dankzij die huidige lae rentekoersomgeving. Amerikaanse aandele lijkt braa duur, maar die valuaties op aandele in die VSA is aantrekkelijker als die van staatseffekte. Europa biedt iets wat beter waarde, maar die meest aantrekkelijke valuaties is te vinden in Japan en ontlijkende markten, insluitende China. Ons hou echter verwikkelingen op die inflatie en rentekoersterreine fijn dop en sal optree indien dinge daar skeefloop. Vir die huidige bly ons ondergewig buitenlandse staatseffekte, aangezien opbrengskoerse onaantrekkelijk is en indien ons een mandaat kry om in vaste rente te belê, verkies ons ontlijkende markte effekte bo die van ontwikkelde markte. Ons handhaaf steeds ons neutrale postuur eens buitenlandse eiendom. Die 2 sektoren waarvoor ons die minste hoop het, is kleinhandel en kantoor-eiendom, aangezien e-handel en werk van die huis af waarschijnlijk langtermijn skade aan die vooruitzichte vir albei sektoren se winsgewendheid gaan aanrig. Daarteenoor is diezelfde 2 tendense uiterst positief vir die industriële en residentiële eiendomsektore. Toe die eerste COVID-golf Suid-Afrika in maart verlede jaar getref het, het ons regering van die strengste inperkings ter wereld ingestel. As deel van sy antivirusprogram het die regering een aantal groot en duur veldhospitale soos hierdie een by Nasrec opgerig. Suid-Afrika worstel tans met een veel groter derde golf met ons hospitale tot oorlopens toe vol. Ten spyte daarvan dat ons hospitale so vol is dat mense uit Gauteng na ander provinsies vervoer moet word weens 'n gebrek aan beddens, het die regering tot dusver geen aanduiding gegee dat hy beplan om hierdie dier wit olifante nuttig aan te wend nie. Meer as 2 miljoen Suid-Afrikaners het nou al positief getoets vir COVID-19 en ons land verduur een van die wereldse vinnigste stygings in nuwe gevalle. Vrydag is nog 303 mense oorlede aan die virus, wat die dodetal tot op hede op 61.332 te staan bring. Gauteng is nou sonder twyfel die epicentrum van die pandemie met die meeste aktiewe gevalle en ook die hoogste dodetal. Net minder as 3.3 miljoen dosisse enstof is tot dusver toegedien en ongelukkig is daar baie mense wat ofskoon hulle kwalifiseer vir inenting weier om daarvoor te gaan. Oud-president Jacob Zuma is hierdie week tot 15 maande tronkstraf gevonnis vir minagting van die staatskapingkommissie, maar sy volgelinge sweer hoog en laag dat hulle weerstand sal bied teen enige poging om te arresteer. Die ekonomie het in die eerste kwartaal nog 9000 werksgeleenthede verloor en die nuwe grendelperiode sal ongetwyfeld hierdie toedrag van sake vererger. Danksy beperkte invoere en sterk kommoditeitspryse het Suid-Afrika in Mei nog 'n reuse handelsoorskot behaal en sakelei is meer positief oor die toekoms as verbruikers. Die regering het na bewering nie geld vir verdere COVID-verligting toelaas nie en Eskom bevind hom in 'n kontantvloei negatiewe posisie. Hierdie grafiek beeld verbruikersvertroue in Suid-Afrika oor die afgelope 7 kwartale uit, verdeel volgens inkomstegroep. In die tweede kwartaal van vanjaar het die lae inkomstegroep by verre die minste vertroue in die toekoms gehad, gevolg deur die hoë inkomstegroep. Dit is kwalik 'n verrassing. Die armes en laaggeskooldes het tot dusver die ergste deurgeloop onder werksverliese en inkomsteverlagings,
terwyl die hoë inkomste groep bestaan uit mense soos sake-eienaars en professionele lui wie se verdienstes getref is. Die middelinkomste kategorie bestaan hoofsaaklik uit openbare werknemers en vakbondlede wie se werk en inkomste oor die algemeen nie beduidend geaffekteer is nie. Daar was hierdie week daarom 'n bietjie goeie nuus vir die verbruiker ook. Na skerp stygings in die onlangse verlede het die pryse van wit mielies, die donkerblou lyn, geel mielies, die grys stippellyn en koring, die groen lyn, begin afplat. Oor tyd behoort dit te lei tot meer gedempte voedselprysinflasie, aangesien wit mielies 'n stapelvoedsel is vir miljoene Suid-Afrikaners, geel mielies is ons hoofdierevoer en koring is die basis van ons daaglikse brood en pasta. Op die JSE die algehele indeks die week so te sê onveranderd afgesluit, met die nywerheids- en hulpbronne sektore hoër en die finansiële sektor laer. Die reis- en toerismebedrywe staar moeilike tye in die gesig. Die effekte mark was volatiel, maar uiteindelik so te sê onveranderd en die rand het die week swakker afgesluit. Die pandemie het genoteerde eiendomsportefeuilles gedevalueer en Rio Tinto het force majeure verklaar in Richards Bay. Aspen gaan binnekort COVID-enstowwe in Quebega produseer. Glencore stel nog steeds belang om steenkool te myn en First Rand en Investec snel vir Cell C te help. Buitelandse beleggers was verlede week weer netto verkopers van Suid-Afrikaanse sekuriteite. Die JSE het 'n uitvloei van 7,5 miljard rand beleef, terwyl die uitvloei uit die effekte mark om en by 6,1 miljard rand beloop het. Vir die jaar tot op datum was die verlies op die JSE 37,6 miljard rand en vir die effekte mark 41,15 miljard rand. Suid-Afrikaners het oor die jare aardspessimiste geword wanneer het kom by die wisselkoers van die rand. Dit is verstaanbaar as 'n mens in ag neem dat die rand oor die afgelope paar dekades gemiddeld met 7% per jaar teenoor die VSA dollar gedeprecieer het. Die rand verswak egter nie in 'n reguit lyn nie. Daar is dikwels periodes van 'n jaar of twee waar die plaaslike geldeenheid sy man staan teenoor die VSA dollar. Ons is tans midde in een van hierdie episodes. Oor die afgelope jaar het die rand konsekwent die indeks van ontleikende markgeldeenhede uitpresteer. Ofskoon verskeie ander ontleikende markte ook baat gevind het by die huidige kommoditeitsopswaai, het hulle nie die tipe van reuse handelssurplusse behaal wat ons het nie, omdat Suid-Afrika se swak binnelandse ekonomie daartoe lei dat ons invoere aan internasionale standaarde gemeet uiters laag is. Hierdie staafdiagram beeld die relatiewe prestasie van die JSE se drie makrosektore uit, aan die linkerkant oor die afgelope 6 maande en aan die regterkant oor die afgelope 12 maande. Oor 6 maande het die hulpbronne indeks, die donkerblou staaf, marginaal beter gevaar as die nywerheidsindeks, die oranje staaf, terwyl die finansiële indeks, die liggroen staaf, bykans 2 persentasiepunte swakker gevaar het. Oor 12 maande aan die ander kant het die finansiële sektor 33,4% opgelewer vergeleke met 28,4% vir hulpbronne en 'n beskeie 17,1% vir nywerheidsaandele. Ons bly ietwat ondergewig Suid-Afrikaanse aandele relatief tot ons langtermyn strategiese bateallokasie. Ofskoon plaaslike aandele goedkoop lyk relatief tot buitelandse aandele en ook relatief tot die JSE se eie historiese gemiddelde prysverdienste verhouding, is ons bekommernis oor plaaslike aandele dat hulle geknielter word deur 'n swak binnelandse ekonomie en onsekerheid oor die regering se ekonomiese beleidsrigting. Ten spyte van 'n goeie herstel in die pryse van plaaslike genoteerde eiendomme, bly ons ietwat bekommerd oor die sektor se langtermyn vooruitsig
en zwaar skuldlas. Ons vermy derhalwe eiendom tot tyd en wyl voor uitsigte beduidend verander. Staatseffekte bly ons voorkeur plaaslike bateklas. Opbrengskoerse bly uiters aantreklik en ofskoon ons ook bekommerd is oor die langtermyn vooruitsigte vir Suid-Afrikaanse staatsfinansies, glo ons dat 'n aansienlike risikopremie reeds ingefaktor is in die pryse en opbrengskoerse van ons staatseffekte. Ons verkies inflasiegekoppelde effekte op die korter end van die opbrengskurwe en nominale effekte verder aan op die kurwe. Ons is echter bekommerd oor korporatiewe skuldbriewe, hulle lyk beide riskant en duur. Wat bateallokasie oor hoofs betref, bly buitelandse aandele ons voorkeur bateklas. Ons is stelselmatig besig om ons blootstelling aan Suid-Afrikaanse aandele te verhoog en bly neutraal oor buitelandse genoteerde eiendom. Ons vermy plaaslike eiendom en buitelandse effekte, maar vind steeds plaaslike effekte aantreklik. Baie dankie vir die tyd en belangstelling. Ons leef beslis in interessante tye en ek hoop dat die inhoud van hierdie aanbieding u sal help om sin daarvan te maak. Indien u enige vrae het, kontak my of u AdviceWorks finansiële raadgewer gerus. Sterkte vir die week wat voorlê, groete van my af.